16e hoofdstuk. Ons is tans bezig met die bergpredikatie en ons het al heel wat boodskappe hanteer wat handel oor hierdie gedeelte in Matteus 5, 6 en 7. Nou, ek is redelijk opgewonde vir die boodskappe wat voorleed. Daar is kostbare gedeeltes wat ons nog moet hanteer. Ek dink maar aan daar die gedachte in vers 24 wat sê, niemand kan twee Here dien, want of hy sal die een haat of die ander lief hee, of hy sal die een aanhang en die ander verag, jylle kan nie God en Mammon dien nie. Ons gaan 'n bietjie daaroor praat in die weke wat kom, en u moet asseblief vir my bid, dat die Here vir my wysheid sal gee. Ons gaan eers komende Sondagoggend begin met 'n reeks boodskappe oor die attributes van God. Dit gaan so bietjie anders te wees as wat u miskien in die verlede gehoor het. Ons gaan 'n attribuut van God vat en dit dan toepas op iemand in die Bybelse lewe. Ons gaan bietjie kyk na langmoedigheid, en dan gaan ons kyk hoe dit uitgewerk het prakties in die lewe van mense en hoe God gedeel het met mense. So ons gaan nie al die attributes hanteer nie, daar is hopeloos te veel miskien, ek weet nie, maar ons vertrou die Here vir wysheid, maar ons gaan begin Sondag en dan gaan ons bietjie kyk na die attribuut van langmoedigheid. Die langmoedigheid van God, wat dit teologies beteken en hoe dit prakties toegepas word in ons lewe elke dag. En dan in die aande is ons nog steeds besig met die bergpredikasie, en woensdae aande gaan ons nog steeds praat oor daar die disippelskap. Hoe lyk ek werklik voor die Here? En ons kyk van woensdae aand af of na woensdae aand se Bybelstudie gedeelte, gaan ons kyk na die huwelik en hoe dit invloed het op my wandel met die Here. Luister vriende, ons verhoudinge met ander mense beïnvloed ons geestelike lewe direk. My verhouding met God staan nie los van my verhouding met my man, my vrou, my kinders. Dit is onmoontlik. In die tyd van die Here Jesus en eintlik net so 'n entjie na sy hemelvaart was daar die gnostieke en daar was verskillende sektegroepe wat gesê het ons kan die Here dien met ons gees, maar ons liggaam behoort aan onsself en ons kan maar mee maak net wat ons wil. Paulus aan die ander kant sê, hy sê soos ons liggame diensbaar gestel het aan die sonde, so moet ons nou ons liggaam diensbaar stel aan die Here. Sê gou vir wie van u kan 'n ander persoon se siel raak sien? Ek kan nie vanaand my hart oopmaak en vir u sê kyk hoe lyk ek vanaand voor u en voor die Here nie. U sien my wandel met God in my daaglikse handel en wat ek doen en hoe ek praat en hoe ek optree. En gewoonlik die mense wat die naaste aan my leef sal die meeste weet van hoe ek regtig voor die Here lewe. En daarom gaan ons bietjie in ons Bybelstudies daaroor praat. Maar kom ons kom by die boodskap uit, die tydstap aan Matteus 6. Ons is tans besig by Onse Vader gebed en ons kom by vers 12 vanaand uit en daar staan en vergeef ons ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Nou vriende, ons is nou al 'n paar weke besig met die Onse Vader gebed en ons het alreeds gepraat oor die gedagte laat u naam geheilig word en laat u koninkryk kom en laat u wil geskied soos in die hemel net so op die aarde. Verlede week stilgestaan by die gedagte van gee ons daaglikse brood. Dit was 'n geweldig interessante studie. Vir my eie siel was dit tot baie seën en glo ek u iets geleer het uit hierdie besondere gedagte. Nou Martin Luther het gesê everything necessary for the preservation of this life is bread. Met ander woorde, hy het alles gesien wat die fisiese aanbetref as die gedagte van gee my daaglikse brood. Hy sê this includes food, a healthy body, good weather, a house, a wife, children, good government and peace. Met ander woorde, as ek vra Here vir sorg en voorsien, dan sluit ek al hierdie goed by my gebed in, want alles sal 'n direkte invloed hê op my daaglikse brood, op my daaglikse versorging. En het ek vir jou ook gesê, vriende, dat, en ons het daaroor gepraat, dat ons voedsel kom nie van die winkel om die draai by ons, wanneer ons 'n brood gaan koop, as ons môreoggend vir die kinders wil broodjies bak vir skool. Ons brood kom van die Here. Hy voorsien aan die boer, hy voorsien aan die verskaffers, hy voorsien aan ons, die verbruikers, sodat ons dan ook hierdie kosbare voorreg kan geniet om daagliks te ontvang uit sy hand. Alles kom van die Here en het ons daaroor gepraat en u is baie welkom om na die boodskap te luister as u wil. Ons het gepraat oor die gedagte gee. Vir u gesê dit is nie 'n kwessie van 'n stout kind wat voor sy pa of ma staan en sê jy skuld my nie. So gee wat my toekom nie. Dit gaan oor hierdie
afhankelijkheid aan die Here en vra Here, soos U in die verlede vir my gesorg het, bid ek dat U vandag ook vir my sal gee wat nodig is, en ek vertrou U vir die toekoms om te gee, want U is die een wat getrou is. Die ons sluit nie net myself in nie, maar ander kinders van die Here. En die gedagte van vandag is, dat ons dagelikse afhankelijkheid aan die Here sal verklaar. Ons geloof word gebouw deur die verlede, God het vir ons gesorg tot op hede, en ons het hoop vir die toekoms, maar ons leef net een dag op een slag. Ek wil vir u sê, as ons net dit kan snap in Godse woord, hy sê, kwel julle dis nie oor môre nie, môre sal hom oor sy eie dinge kwel, elke dag het genoeg aan sy eie kwaad, sê die Bybel. Met ander woorde, elke dag is daar uitdagings, daarom dank God vir elke dag, en vrou ook vir dagelikse versorging. En dan die dagelikse brood, vriende, het ek vir u gesê, dit gaan nou nie oor om een stuk van het steak met een lekker pepersousie te eet elke dag, en betuig ons hou van sushi in. Ek weet nie wat een vreemde kos, ek hoor as tot ons op afval eet. Nou ek weet nie wat fout is nie, ek wil huisbesoek by jou kom doen, as jy daar een van daar die kandidaat is, dan praat ons bietjie daaroor. Maar die gedagte is, hierdie dagelikse brood gaan oor die noodsaaklike dinge in my lewe. As jy meer het as die dagelikse brood, dank God daarvoor. As jy surplus het in jou yskas, en jy het geldjie in die bank, dank God daarvoor. Dis nie iets wat ons vanselfsprekend kan aanvaar, en ek het vir u vertel hoe mense in hierdie afgelope tyd met die COVID en al die omstandighede in Suid-Afrika van baie na niks toe gegaan het. En daarom ons vir die Here ook vra, en ek het vir u gesê dat versorging vind plaas van binnen die gemeente na die gemeente om God te verheerlik. Die kerk is nie 'n welsynsorganisasie nie. Ons is besig om die klem te verskuif van Christus na welsynswerk. Ons is hier om die boodskap te verkondig en siele wat by die kruis uitkom sal versorg word deur die gemeente, want ons sorg vir mekaar, ons is lief vir mekaar. Luister, die kerk is nie daar om lui mense te subsidieer nie. Die kerk is nie daar om mense te subsidieer wat nie wil werk nie. Die Here sê stel jou eer daarin om met jou eie hande te werk. Die kerk is daar om mense wat werklik behoefte het en wat saam met ons die Here dien te versorg na die beste van ons vermoë. Maar ek wil nie verder daarop preek nie. Ek wil nou afsluit met ons inleidende gedagte. Ek het vir u gesê die gesindheid van ons harte moet wees. Wees in alles dankbaar. Want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Ek het vir u gesê Kolossense 3:15 sê vir ons, ons moet dankbaar wees. Ons moet 'n gesindheid hê van dankbaarheid elke dag. Die Here skuld ons niks. Ons het niks in hierdie wêreld ingebring nie. Ons sal niks uitvat nie. Daarom moet ons dankbaar wees in Hebreërs 12:28. Daarom, omdat ons onwankelbare koninkryk ontvang het, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met eerbied en vrees. Vir die laaste het gesê, ons is op pad om uit hierdie wêreld te beweeg. Luister, ons allemaal word gebore om te sterf. Glo dit of nie, ons allemaal is besig om vanavond te sterf. Wanneer die tyd aanbreek, weet ons nie, hoe ons gaan sterwe, weet ons nie. My oudste seun sê al die paak is nie bang vir die dood nie, ek wil net nie daar wees as dit gebeur. Jammer, ons gaan daar wees. Daar's 'n afspraak met ons, maar tot dan, laat ons die Here met dankbaarheid dien, omdat ons weet, hierdie sal ons slegste lewe op aarde wees, ons beste lewe lê voor saam met die Here. Vanaand gaan ons dan 'n bietjie kyk na die gedagte van, vergeef ons ons skulde, soos ons skuldenaars vergewe. Vir u gesê, die eerste drie gedagtes in die Onse Vader gebed is God gerig. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, soos op aarde. En dan gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons skulde. En ons gaan 'n bietjie kyk vanaand na hierdie baie besondere gedagte. Baie interessant, as jy gaan lees in Matteus 6:12, en vergeef ons skulde, soos ons skuldenaars vergewe, is daar 'n voetnota by hierdie vers. Wie van julle het al die voetnota raak gesien? Kom, ek gee vir julle die voetnota. Vers 14 en vers 15. Want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Dis die voetnota. Dit moet saam met hierdie vers gelees en verstaan word. Nou vind ek hier op my notas geskryf, daar is een saak wat so paal bo water staan, en dit is dat ons sondaars
gebore word. En dat ons sondaars is in murg en in been. Martin Luther het gesê, dat die hart van die mens is een fabriek wat sonde produceert. En hierdie fabriek werkt 24 uur een dag, 7 dagen weer. Daarom het ons nodig om te zien wie ons is, zodat ons sonde vergifnis recht kan verstaan. Die tweede gedachte wat ek hier neergepen het, is die meeste mensen dink hulle is beter as wat hulle regtig is. Ek wil vir u sê, in die tyd van sielkunde, u weet nou wel, ek hou niks van sielkunde nie. Sielkunde in die Bybel kan nooit met mekaar versoen word nie. Ek gee nie om wie sê wat, ek gee nie om wat sy theologische school, hulle met mekaar probeer in die huwelik laat tree nie. Sielkunde en die Bybel kan nie met mekaar versoen word nie, want is twee dinge wat recht teenoor mekaar staan, wat Christus aan die een kant sê, as jy achter my wil aankom, moet jy jouself verloor, jou kruis opneem in my volg. Sielkunde sê, jy is in die rent een goeie mens, jy moet die goedheid in jouself ontdek, en dan sal jy beter persoon in die samenleving wees. Dit is nie so. Baie mense sê, as hierdie persoon het een beter opvoeding gehad het, en hy het een beter huis, en het een beter ouders gehad het, sal hy een beter mens gewees het, ek wil vir julle sê, dit is een leuen, wat uit die hel uitkom. Hoekom? Want van die beste mense vandag, met die beste opvoeding, met die huis waar hy die meeste ontvang het, is vandag van die wreedste en die meest bose mense, wat jy kan kry. Die gedagte is maar net, ons is in ons wese sondig, maar ons word geleer, dat ons eindelijk beter is, as wat ons regtig is. En dan nog een gedachte wat ik besef, en wat so half as inleiding dien vir ons boodskap, is die meeste wat vergifnis wil ontvang, sukkel om dit self te gee. Ons hou daarvan om so 'n bietjie bitterheid te koester in my hart. Om daardie een so bietjie 'n knyp te gee, so af en toe, deur hulle te herinner aan wat hulle aan my gedoen het. Maar as ek vanavond in my binnenkamer gaan, dan soek ek vergifnis, vrylik, verniet, gratis in die hand van God. Maar ek sukkel self om vergifnis te gee. Nou as jy dink, ek staan vanavond voor u, en ek het hierdie goed al bereik in my lewe, en ek gee maklik vergifnis, dan maak jy 'n fout. Ek het nou daar gesê, nie by 'n geestelike predikant. Want ek sukkel maar met sonde, ek hoor van predikante wat so diep reiniging ervaar het, dat hulle sestyn oor die grond sweef en omtrent hulle hoële kop. Hulle sukkel nooit met sonde nie, sonde kom nooit meer van binnenkant nie, ek is nie daar die persoon nie. Ek stoei dag vir dag met my mens wees, maar ek dank God dat sy gees in my woon, deur sy woord vir my oorwinning gee, en die bloed my reinig van alle sonde. En ons gaan vanavond sien hoe kosbaar dit in die woord van die Here na vore kom. Vriende, ek wil vanavond vir u sê, dat sonde is die grootste kanker wat die mens se lewe kan infekteer. Wat my so interessant is in my studie hierdie week is dat as mense hoor hulle kanker of hulle hoor hulle een of ander siekte, dan soek hulle dadelik mediese hulp. Het jy dit al gesien? Hulle is bereid om deur die dokters vernieuw te word. Glo my, ek het my eie oë gesien, een na die ander kankerpatiënt in my 18 jaar in die bediening, wat gesond amper in aanhalingstekens by die dokters begin het, en vernieuwd is oor 2-3 jaar met bestraling en chemotherapie, en hulle het gesterf op die einde van die dag. Dat is miskien 1% wat het maak en ander kant lewend uitkom. Maar wat my getref het, is dat die meeste mense vir kanker in die fysische lichaam een oplossing soek wat 9-10 keer nie werk nie. Maar vir sonde wat 'n kanker in jou siel is, is die oplossing daar Jesus Christus. En wat sê hulle tot vandag toe nog? Weggoed hom. Hy sal nie heerskappy voer in my lewe nie. Dis kom Suid-Afrika se waar hy sit. Ek wil vanavond vir u sê, daar is geen enkele verkeerde en hartseer ding op aarde wat nie na sonde teruggevoer kan word. Ek gaan het weer vir u sê, daar is geen enkele verkeerde of hartseer ding op aarde wat nie na sonde teruggevoer gaan word of kan word nie. Ek noem vir u 'n paar. Huweliksprobleme, onvergewingsgesindheid, haat, moord, siekte, hoerery, bedrog, molesterings, egskeidings, egbreek en homoseksualisme, ja alles, en uiteindelik die dood sou nooit deel van ons lewens gewees het as dit nie was vir die sondeval nie. Het jy al daaroor gedink? Ons sou nooit met sonde gestoot. Siekte sou nooit deel van ons lewe gewees het. Daar sou nooit 'n man en 'n vrou gewees het wat met mekaar aks geraak het.
as dit nie vir die sondeval was. Daar sou nie mense gewees het wat kampvegters vir homoseksualisme en lesbianisme was. Was dit nie vir die sondeval. Daar sou nie valse leraars op kansels gestaan het nie. Daar sou nie politici gewees het wat met bedrog gesit het en die land bankrot gesteel het. Was dit nie vir die sondeval nie. As gevolg van die mense rebellie teen God staan ons allemaal skuldig en is ons allemaal geïnfecteer deur die dodelike virus van sonde. Kom ek lees gou vir u wat sê die Bybel. Romeine 3 vers 23, want almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Met ander woorde, almal staan buite God se koninkryk van geboorte af. Luister, ek weet daar is baie mense wat sê ek is 'n verbondskind. Ek word die dag by my doop in die verbond verseël. Luister, jou verbondsbelofte of jou doop of wat ook al jy wil doen, sal net in vervulling gaan die dag as jy uitroep om genade en die Here jou siel kom red en jou lewe kom verander. Vooral in die platteland ons hier ding agtergekom, mense vertel vir jou, hy is 'n verbondskind, maar hy lewe vir die duivel. Nou wonder jy met wie hulle verbond gesluit. Want die Bybel sê dat Abraham is deur die geloof geregverdig en sy geloof het prakties geword in sy werke. Daar is 'n verbond wat God oprig met hulle wat in sonde belydenis en berou by die kruis verlossing kom ontvang. Ja, dit is hy wat dit in ons werk, ons weet dit. Dis hy wat ons geestelike oë verlig om sy waarheid te sien. Dis hy wat hierdie dooie siel lewend maak en ons kan uitroep uit genade is ons gered. Daarom gee ons hom al die eer. Maar luister, daar bestaan nie so iets as iemand wat op pad hemel toe is en hy weet dit nie. Daar bestaan nie iemand wat op pad hemel toe is maar leef nie soos 'n kind van die koninkryk nie. Ons sal vanaand bietjie daarna kyk. Romeine 6:23, die loon van die sonde is die dood. Maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Ons fisiese dood kan direk teruggevoer word na die sondeval in die tuin van Eden en daarom sal die dood ook deel van ons lewe word. Vergifnis, vriende, is so belangrik. Daarom gaan ons vanaand praat oor die gedagte dat ons ook moet bid om vergifnis. Een van die groot dokters in Britannia, hy is die hoof van een van die groot hospitale in Britannia, het gesê, I could dismiss half of my patients tomorrow if they could be assured of forgiveness. Gaan maar na die sielsieke inrigtings, gaan na hierdie hospitale, luister, 9 uit die 10, ek sê nie allemaal nie, maar 9 uit die 10 worstel met hulle sonde. Luister, God het in my en in jou 'n gewete geplaas. En daardie gewete sal nie doodgaan nie. Jy kan hom onderdruk, ja. Jy kan probeer om deur verkeerde dade om so 'n bietjie te manipuleer, maar nog steeds sal hierdie gewete een of ander tyd na vore kom en uitroep om vergeld. En as jy nie vergifnis kry nie, sal hierdie gewete vir jou later doodmaak. Daar is selfmoordsyfers wat die hoogte inskiet. Hoekom? 9 uit die 10 smag na vergifnis. En vanaand is ek hier om vir jou goeie nuus te gee. Daar is 'n God in die hemel wat graag wil vergewe. Hy wil jou so graag vergewe dat hy sy seun na die kruis gestuur het sodat jy deur hom verlossing van sonde kan ontvang. Maar nie op jou voorwaardes nie. Op sy voorwaardes. Kom ons kyk bietjie vanaand. Ek hoop ons gaan genoeg tyd hê om hierdie boodskap te kom. As ons nie oor hierdie boodskap kom nie, dan staan ons dit oor na volgende week toe, maar kom ons val weg en ons kyk na die eerste gedagte. Sonde laat almal skuldig voor God en sal die oordeel bring. So ons moet verstaan voor ons kan bid, vergeef ons ons skulde soos ons skuldenaars vergewe, dat sonde laat almal skuldig voor God en sal die oordeel bring. Ek het hier 4 gedagtes. Eerste plek, sonde beheer die verstand, dit beheer die wil, dit beheer die emosies en die hele menswees. Vriende, luister, sonde is nie iets waarmee jy kan speel nie. Dis nie jou klein troetel diertjie wat in jou huis het, daar die ou hondjie met sy ou wit haartjies wat so staan en hy blaf so met jou en jy tol hom bietjie om en julle speel lekker saam en vanaand lê hy by jou voete en slaap nie. Sonde is 'n adder. Hy sal jou byt en hy sal jou infekteer en hy sal jou lewe verwoes. Hoor my vanaand. Gaan vanaand maar na huise, gaan na mense, gaan na ons eie land. Kyk in Suid-Afrika hoe lyk ons tronke.
Hierdie president van ons moet elke nou en dan amnestie gee vir 'n paar duisend net om weer plek te maak vir die volgende duisend. Hoekom? Want sonde is deel en dit infekteer jou hele wese. Kom, ek gaan vir jou 'n paar verse gee om dit te verduidelik wat ek sopas gesê het. Romeine 1 vers 21 sê, omdat hulle, alhoewel hulle God geken het, hierdie geken beteken nie intiem geken soos 'n wedergeborene God die Vader ken nie, maar hulle het geweet van hom, hulle kennis van hom. Luister, jy kan met ongeredde mense gaan praat en hulle sal met jou redeneer en hulle sal vir jou baie vertel wat in die Bybel staan, maar hulle ken God nie as Vader. So met ander woorde, as ons kyk na die gedagte van sonde beheer die verstand, dan sien ons Romeine 1:21, omdat hulle alhoewel hulle God geken het, kennis in die verstand van hom gehad het, om nie as God verheerlik of gedank het nie, maar hulle dwaas geword in hulle eie oorlegginge en hulle onverstandige hart is verduister. Wil u weet waarom predikante vanaand van kansels verkondig dat homoseksualisme nie 'n sonde is nie? Want hierdie gedeelte in konteks noem klop sondes waarvan homoseksualisme een is. Wil u weet waarom predikante hierdie goed promoveer en mense hulle sonde wil goed praat? Dis omdat hulle verstand voor God verduister is en die meeste van hulle die Here Jesus nie ken nie. Baie keer sê mense, maar kan ons nog in die 21ste eeu sulke uitsprake maak? Vriende, dis nie uitspraak wat ek maak nie. Dis 'n uitspraak wat die Bybel maak. As ek lynreg teen God se woord praat, is ek in my verstand verduister. Ek kan kennis hê van God, ja. Ek kan praat oor hom, ek kan 'n dosent op die universiteit wees en studente oplei terwyl ek ongered op pad hel toe is. Judas is 'n voorbeeld. Saam met die apostels uitgegaan die evangelie verkondig. Later het hy Christus verloon. Ek of u sê die meeste boodskappe wat Sondag in Suid-Afrika en wêreldwyd uitgegaan is 'n verloning van Christus se waarheid. Daarom wil ek vir u sê ons moenie verbaas staan wanneer ons sien hoe mense teologiese grade het maar hulle verstand is nog verduister en hulle sonde word tentoongestel wat hulle sê en waarvoor hulle staan. Ek lees gou vir u hoe die sonde ons wil beïnvloed. Kom ek lees gou vir u wat staan in Jeremia 44 vers 15. Jeremia die profeet praat met die volk en die volk Israel was horende doof en sienende blind. Hulle was kinders wat genoeg pakslae moes kry. En baie keer het die pakslae ook nie eens gehelp nie. Maar daar staan in Jesaja ag Jeremia 44 15 en al die manne wat geweet het dat hulle vroue verander gode rook laat opgaan. En al die vroue wat daar staan, 'n groot menigte, die hele volk wat in Egipte land in 'n Patros gewoon het, het Jeremia geantwoord en gesê: "Hoor nou wat sê hy. Hierdie manne weet hulle vrouens laat roep opgaan vir vreemde gode. Hulle weet dit, hulle sien dit, hulle hoor dit." Vers 16. Aangaande die woord wat u ons in die naam van die Here verkondig het, ons sal nie na u luister nie. Dit is arrogant. Ek dink is vrek arrogant. Maar u sien wanneer sonde my verstand begin oorheers en ek sonde begin regverdig in my verstand, beïnvloed dit my wil. Jy kan maak net wat jy wil. Dit sal jou wil beïnvloed. Ek lees vir u verder. Vers 17. Maar ons sal stellig alles doen wat uit ons mond uitgegaan het. Om vir die hemelkoningin roep te laat opgaan en vir haar drankoffers uit te giet soos ons gedoen het. Ons en ons vaders, ons konings en ons vorste, die stede van Juda en op die strate van Jerusalem, toe is ons met brood versadig en was gelukkig en ons het geen onheil gesien. Luister, ek wil vir u sê, sonde die kerk van die Here Jesus en Suid-Afrika totaal beïnvloed en geïnfekteer. Die meeste mense wat kampvegters is vir sonde is Christene vandag. As dit kom by drank, is dit die kerk van die Here Jesus wat veg vir drank. Ons moet net matig wees. As dit kom by dobbelary en lotery, is die kerk besig om sy gemeente aan te moedig om nie oormatig te dobbel en met lotery besig te wees nie. As dit gaan oor saamleiery, is die kerk van die Here Jesus besig om te sê, ons sal doen wat ons wil. Jy moet tog nou die ding dat die Here in die hemel rondloop op sy sewe wese en wonder wat gaan hy doen op aarde nie. Hy sal elke boosheid besoek op sy tyd. Die interim tyd is genade. Kom ons gaan aan. Hoor hoe beïnvloed sonde my emosie en my menswees.
Johannes 3 vers 19 tot 21. En dit is die oordeel dat die licht in die wereld gekomen het en die mensen die duisternis liever gehaat als die licht, want hulle werke was boos. Hulle het een iets liever als die ander ding. Nou ek wil weet nie van u nie, ek hou baie meer van die dag als van die nacht. My eerste plek in die nacht kan ek in die golf speel. Ek hou van die dag en die dag kan ek daarom my bal gaan soek en ek behoor om te kry, as hy nie diep onder die gras in is. Maar als je in die dag lewe kan jy en wandel kan jy die son sien of die stralen van die son, die bome, die dieren, die verschillende kleren. Jy kan alles zien. Dus vir jou net meer aangenaam. Als je die dag bestuur, kan je ver vooruit zien. En die nacht is alles vir jou beperk en daar is een mate van vrees wat bij jou is. Die Bijbel sê mense die duisternis, hulle die donker liever gehad als die licht. Hoekom? Want hulle is liever hulle sonde. Ek wil vir jy sê, hoe kan jy daar die ding wat jou leven verwoes, hoe kan jy hom troetel en lief hê? Die Bijbel sê vir ons, dis die probleem met sondaars. Hulle werke was boos vers 20, want elkeen wat kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig, dat sy werke nie bestraf mag word nie, maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, zodat sy werke openbaar kan word, dat hulle in God gedien is. Wanneer vind die meeste sondes plaats? In die nacht. Wanneer het donker is. Wanneer ons wil slaap, loop hierdie klomp diewe in die nacht rond. Vanavond is daar hoerere en onreinheid op plaas. Vanavond gaan koop mense onwettig drank, by plekke waar mense onwettig hierdie goed doen, want in die daglig is daar een groter kans dat hulle gevang word. Jy sien, sonde raak jou emosie, dat jy al hoe meer geneig is om lief te wees vir die verkeerde, in plaats van dit wat reg is. Die volgende gedachte, vrienden, onder hierdie eerste punt, sonde maak ons skuldig voor God en sal die oordeel bring, is sonde bring ons onder Satanse beheer. Jy moet toch nou nie denk dat allemaal Satan of demonies beset is. Ek is so moe vir die kerk wat sê, hierdie ou het een seksgees in hom en die ou het een dobbelgees in hom en die ou het hierdie, vergeet daarvan. Ek denk nie dat 1 miljoen mense is miskien demonies besete, maar meeste is onder beheer van die vijand, omdat hulle lief is vir sonde. Ek lees vir u wat staan in Efesiërs 2 vers 1. Efesiërs 2 is eintlik 'n wonderlike boodskap van genade en verlossing, maar Paulus beskryf dit so, hy sê, en julle het hy lewend gemaak, wat dood was deur die misdade en sondes, waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld, hoor nou, volgens die owerste van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk. Hoekom het mense in die duisternis gewandel? Hoekom het mense sonde slaafs nagevolg? Hoekom is daar een natuurlijke begeerte na sonde? Want ons word gebore in die koninkryk van Satan. Ons word gebore as kinders van die duivel. En daarom is die wedergeboorte noodzakelijk. Daarom kan die doopwater besprinkeling of onderdompeling jou nie red nie, maar net die bloed van Jesus Christus wat aan die kruis vir ons gevloei het. Een volgende gedachte, sonde bring mee dat ons onder Godse oordeel staan. Luister, ek wil vir u sê, wanneer ek die reeds gaan bring oor die attribute van God, gaan ek met u praat oor 'n preek as God jou vijand word. Ek kan my vrou vra tot hierdie boodskap voorberei, want het vir 'n lang tyd dat ek gesidder en gebeef het om te dink daaraan, as God my vyand. Mense sien God as hierdie liewe Jesus, met sy baard en sy lang haar en sy wit kleed, en hy is eintlik maar 'n niksseggende figuur in die oë van mense wat rondgeskei word soos 'n pion deur kerke en deur mense se gebede. As jy so God dien, bely dit as 'n afgod en buig jou knieë voor die God van hemel en aarde. Want hierdie God se oordeel en toren is van so aard dat niemand voor hom sal kan bestaan. Dit is soms nodig om te besef dat sonde bring ons onder God se oordeel. Filippense 2 vers 3 sê onder wie ons allemaal ook, jy sal sien, dit is net 'n verlengstuk van die vorige vers, Efesiërs 2 vers 1 en 2 vers 3 sê onder wie ons allemaal ook vroeër gewandel het in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het, en ons was van nature kinders van die toorn, net soos ook die ander. As jy nou vanavond by die huis kom, lees daar die eerste 10 verse. Die volgende vers sê, maar God
maar God, wat rijk is in barmhartigheid, het ons hier die wedergeboorte gesien. Luister, als God die lewe in jou siel gebring het, dan was jy vanavond tot een van hierdie wat onder die toren van God was. Hoor wat staan in Johannes 3:36, hy wat in die Seun glo die ewige lewe, maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die toren van God bly op hom. Hierdie woordjie bly in die oorspronkelijke taal is amper die woordjie van broei oor hom. Vrienden, soos eier uitgebroei word, so sal Godse toren uitgebroei word oor die sondaar, die dag wanneer die oordeel plaasvind, en die sondaar het om nie tot God bekeer. Maar as ook een laaste gedachte onder hierdie punt, sonde maak ons skuldig voor God en sal die oordeel bring, een sonde veroorsaak baie hartseer en pyn. Ons sisters reik uit na Collins House, hulle reik uit na Abraham Kuhl kinderhuis, gaan praat jy moet daar die kinders. Doen moeite en gaan praat met die kinders wat in daar die weeshuis is en vraag vir hulle boekie, sê vir my, dink jy sonde te voordeel in julle huis gebring? Dan sal hy sê, oom nee, ek sit hier oor sonde. Gepraat vanavond met hulle wat in inligting sit, hulle wat miskien vanavond werkloos is, wie in sonde, een vergryp aan drank en dwellings en al die dinge. Ek sê nie allemaal nie, maar gaan luister en gaan praat met huisgesinne wat ek mekaar uitspat, wie in sonde, dan vraag jy vir hulle, dink jy was die moeite werd om by die buurvrou te gaan kuier? Die man sal sê, nee, het was nie. Was dit nie te werk om die drank te drink en jou kar te rijden en die ongeluk te veroorsaak en twee mense is dood en jy moet die rest van jou leven met hierdie gevolge sit? En is of jou sê, nee, luister, sonde veroorsaak baie hartseer en pijn, daarom moet jy vlug na Jesus, want hy is die enigste een wat die band en die juk van sonde kan breek. Job 5:7 sê, maar die mens word vir moeite gebore soos die vonke boontoe vlieg. Die gedachte van moeite sluit in sonde en die effek wat sonde het op die wereld, op die mens in die algemeen, die moeite wat ons het om te werk en al die dinge wat daarmee gepaard gaan. Die Bybel sê die mens word gebore vir moeite na die sonde van. Jesaja 48:22, die Bybel sê geen vrede, sê die Here vir die goddelose. Nou sit jy vanavond daar en jy sê vir my, maar my bure hou lekker party, elke nou en dan, is musiek en hulle lach en hulle gesels, man luister, daar is maar net een klinkende metaal en een leidense baal. Sê mooi gaan luister, sê jy die klanke van hartseer hoor. Vanavond die gevloek en gestel en die geskree, waar pa miskien vir ma slaan of waar die familie fetus is oor sonde, die Bybel sê as geen blywende vrede in die hart van die sonde, want die vrede vorst moet hierdie vrede bring. Romeine 8:20, van die skepping is aan die nietigheid onderworpe, nie gewillig nie, maar terwille van hom wat het onderwerp het. As gevolg van die sondeval is die skepping en elke skepsel onderworpe aan die sonde en die sondeval en die effect daarvan word beleef in ons dagelikse lewe. As jy benou nie ry op die paai, dan is jy hartseer as jy sien hoe alles verval. Hoekom verval dit? Sonde. Sondaars is in beheer van die munisipaliteite, hulle is in beheer van ons regering, hulle is in beheer van alles en hulle het geen appetit in hulle binneste om gehoorsaam aan God te wees, om getroue werkers te wees wat eendag rekenskap voor God gee nie. Hulle sondige harte sê vir hulle, nog een bietjie slaap, nog een bietjie slymer, nog een bietjie handjies vou en die gevolge daarvan is ongeluk op ons paaie, mense wat verlies en ly. En daarom sê ek vir u, sonde veroorsaak baie hartseer en pyn. Ons kan baie praat oor hierdie gedachte, ek dink jy verstaan die punt waarna toe ek beweeg. Nou vrienden, ons moet vanavond daarom kyk, as ons gesien het hierdie sonde en hoe dit ons totale mens wees dat ook aanraak, wil ek vir u vanavond aanvat na die 5 woorde in die Bybel wat sonde vir ons beskryf of definieer. U gaan miskien vraag maar, hoekom moet ons na hierdie woorde kyk? U gaan sien die afwaartse spiraal wat sonde dan ook het. Die eerste en die meest bekendste een is die woordkie hamartia in die Grieks. En hierdie woordkie hamartia is een boogskutterstern. En dit beteken om die teiken te mis, want die pijl val kort. Dis die woordkie hamartia. Met ander woorde, dis een boogskutter wat na teiken toe skiet. Hy los die pijl trek uit die boog uit, maar as nie genoeg kracht om uit te kom by hierdie teiken, om dit te tref nie. En daarom sê Romeine 3:23,
Allemaal het gesondag en hulle val kort van die heerlijkheid van God. Met andere woorden, kan die standaard of aan die standaard nie voldoen nie. En wat is die standaard volgens Matteus 5:48? Wie is julle dan volmaak soos julle Vader in die hemel volmaak is? Wie van ons kan daar die standaard voldoen? Nie een nie, so met andere woorden, ons allemaal mis die teken. Dit ontbreek ons aan die heerlijkheid van God. Ek wil vanavond vir u baie goeie nuus gee. Jy is een sondaar. Dis goeie nuus. Ek kan vir my sê, dis nie goeie nuus nie. Luister, dis net hulle wat besef, hulle sondaars, wat gered kan word. Solank jy dink jy is gesond, jy die Here nie nodig nie. Solank soos jy dink jy is hierdie pyl wat elke keer die teken tref, en een boelzaai kry elke keer, solank is daar nie vir jou hoop en genade en verlossing. Dis vanavond nodig dat jy sal besef, Amartia, die sonde in my wees, laat my tekort skiet, en ek sal nooit Godse koninkryk kan bereik nie, want sy standaard is volmaaktheid, en alleen hulle wat in Jesus Christus is, sal volmaaktheid bereik, want hy is die volmaakte een, en ek in hom staan voor God die Vader volmaak. Ek wil ook eens voor, is nie nog by, want ek is nou soos een listermachine wat nou hard, en nou wil ek aangaan, en ek sien die tyd, ja God, die volgende ene, is die woordje, die Griekse woord parabasis. Dis die Griekse woordje, en ek het probeer op die internet, hoor hoe spreek een mens het recht uit, dat ek nou nie u mislei nie, maar hier die woordje is om oor die lijn te trap. En ons sê altijd vir die jong mense, jy moet nou nie oor die touw trap nie, nee. Jy moet nou nie oor die touw trap nie, ons weet ons wat beteken dit. Maar hier die woordje, parabasis in die Grieks, beteken om oor die lijn of oor die touw te trap. Dit word die meeste van die tyd as oortredinge vertaal. En die eenvoudige verklaring daarvan is, God trek die lijn tussen reg en verkeerd. En die mens trap daaroor. Ek het nou gepraat oor homoseksualisme. Dink jy die Bybel is uitgesproke daaroor? Ek dink so. Maar wat doen die meeste predikante en die meeste mense wat in daardie sonde verval? Hulle trap oor God se lijn. Hier sê God, ek trek die lijn in die sand. Hier is die sonde. Moet dit nie doen en ons sê, kom ons skuif God se lijn so 'n bietjie. Ons trap daaroor tot ons eie nadeel en gevolge vir onsself. Die Here sê moenie lieg vir mekaar nie. Mense trap oor die lijn, hulle trap oor die touw, hulle vertel leuns, hulle word uitgevang en die hartseer gevolge. En so kan u maar hierdie sondes invul. So hierdie woordjie beteken om oor die lijn te trap. En God trek die lijn tussen reg en verkeerd. Hy is die absolute gesag, vriende. U moet nie twyfel daaraan. Daar's geen gesag buite God se gesag. En sy waarheid staan vas, baie belangrik. Die volgende een is die woordjie anomia, in die Grieks. En hierdie Griekse woordjie, vriende, kom van die Griekse woordjie nomos, wat beteken wet. As die afvoer staan, beteken dit teen die wet of wetteloos. As ons praat van antichrist, wat sê dit vir u? Beteken teen Christus. Iemand teen Christus. En anomia beteken om teen Godse wet op te tree. Sien jy die afwaartse spiraal? Tel jy dit op? Amartia beteken dat ons die teken mis. Ons sien parabasis beteken dat ons hierdie lijn wat God trek, oor hierdie lijn trap en nou kom ons by anomia uit. Dit is een blatante daad waar ek weet wat God sê, maar ek doe nog steeds verkeerd. Dis om arrogant te raak. Dis om te sê, Here, ek hoor wat u sê, maar ek sal nie luister nie. Ek sal net doen wat ek dink die beste is. Die vierde woordjie is die woordjie paraptoma in die Grieks. Dit beteken om te gly en te val. Dis sonde wat op die ingewing van die oomblik gedoen word, wanneer selfbeheersing nie toegepas word nie. Nou, wanneer word selfbeheersing nie toegepas nie, is wat ek nie waak en bid nie. Wanneer ek op daardie stadium, soos ek David van ouds, met my oë sien, met my hart begeer, en in plaas van om na God te vlug, en te vraag, Here, reinig my hart, vlug ek na op hart, heb ek na die sonde, en ek gly en ek val, en die sonde het effect op my lewe. Dit is belangrik om hier die waarheid raak te sien, vriende, dat ons sal sien, dit is om te gly en te val en dan sonde te doen. En baie keer ek hierdie sonde 'n lewenslange gevolg in my lewe.
Ek wil vir jy sê, jy moet gaan praat met mense wat in sonde val. En hulle sal baie keer vir jou sê, as ek net die tyd kan terugdraai. Luister, tyd kan nie teruggedraai. Daarom die seer van sonde, moet ons weer hou van ons sonde in die toekomst te doen. Die laaste ou woordie, oufeilema, is die Griekse woord, die vyfde woord wat sonde vir ons definieer. En dit word in Matteus 6 vers 12 vertaal met die gedachte van skulde. Nou vrienden, Matteus 6 12 sê, vergeef ons ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Nou, jy moet nog hoor wat hier die woordie beteken. Ons is absoluut in onvermoe om ons skuld te betaal. Die Bybel leer ons dat elkeen sonder Christus vir ons skuld opbou. Dit sal eendag voor ons staan en wanneer die boeke geopen word, volgens Openbaring 20, gaan ons volgens ons skulde of ons werke beoordeel word. En die Bybel sê, mense wat nie in Christus vergifnis ontvang het nie, hoor nou, sal vir 'n ewigheid lang in die poel van vuur vir hulle eie skuld boet te doen. Is God wreed? Is hy ongenaakbaar? Is hy liefdelose God dat hy mense vir ewig in die poel van vuur sal het boete doen vir hulle skuld? Ek dink nie so nie. Ek dink as ons na die offer op Golgotha kyk, en ons kyk na die ongenaakbare optrede van mense teenoor Christus. Die arrogantie van die skepper, of die skepsel teenoor die skepper, dan wil ek vir u sê, is die hel een geregverdigde straf vir hulle, wat skuld opbou, en nie na Christus vlug om hulle skuld, daarmee te deel en daar die vergifnis te ontvang. Luister, die skuld wat u en ek voor God het, is onberekenbaar. Mense sê baie keer, as jy tot bekering kom, moet jy al jou sonde bely. Dan sê ek, sê wie? Die tollenaar het net gesê, o God, wees my sondaar genadig. Hy skuld was so groot. Hy het nie agter iemand aangebid en 'n lysie van 30 punte genoem en homself geregverdig toe hy daar uitstap en sê, o, nou het alles voor God bely nie. As sonde jou in die grond druk, is daar een uitroep. Is o God, wees my sondaar genadig. Ons begelei te veel mense in 'n gebed om Jesus nog te aanvaar, asof hy homself uitgee as 'n goedkoop gebruiksproduk. Dis wanneer sondaars besef hoe groot hulle sonde is. En die Heilige Gees hulle oortuig van hulle verlore toestand, dat hulle uitroep om genade, spontaan uitroep. Hulle hoef nie begelei te word. Hulle hoef nie die sondaars gebed agter iemand aan te bid nie. As 'n spontaniteit, hulle sê, ek wil net vrykom van my skuld, want ek staan voor God skuldig. Dis die bekering wat in die kerk van Jesus weer nodig is, dat hy ons skuld sal vrymaak, of van ons skuld sal vrymaak. Uit die verskillende woorde sien ons wat sonde is, en hoe dit ons elkeen se lewe affekteer. Dink die sonde is 'n groot saak? Ek dink so. Daarom was die prys wat die Here betaal het op Golgotha se heuwel so geweldig. Die tweede gedagte, vriende, en ek glo ons gaan plaak kry met die boodskap nie, maar kom ons hanteer nog die tweede gedagte. Ek sien daar's nog 'n tydjie oor. Is u nog reg? Kom ons kyk gou-gou wat sê die tweede gedagte. Vergifnis word aangebied deur God op grond van Jesus se sterwe aan die kruis. Luister, vergifnis is beskikbaar vir elkeen wat vanaand 'n onberekenbare skuld voor God het. Gee nie om wie jy is nie, gee nie om wat jou stand in die samelewing is nie, gee nie om wat jy al bereik het in die lewe nie. As jy vanaand besef jy's 'n sondaar en jou skuld is groot voor God, dan is Jesus daar om sonde vergifnis te bied. Vriende, daar's 'n paar gedagtes as dit kom by vergifnis. Wat doen God met ons sondes? As jy vanaand besef hoe groot is jou skuld, hoor gou die goeie nuus.
Ek wil vir julle sê die evangelie beteken die goeie nuus aangaande Jesus Christus. Dis wat my opgewonde maak, dis wat my na 18 jaar nog op hierdie kant sal laat staan en met dieselfde ywer en met dieselfde entoesiasme aan u verkondig, daar is een wat jou skuld kan wegneem. Nie my kerk nie. Nie een kerk op aarde nie. Nie die paus nie, nie een van sy priesters nie. Ek gaan help jy bieg by jou hokkie en jy vertel van wat jy gedoen het en hy vra jou klompie geld. En hy vergewe jou sonde nie. Hy kan net so min sy sonde vergewe soos hy jou sonde kan vergewe. Daar is een wat ons na toe verwys vanavond. Dit is God die Vader. Wat in sy liefde sy seun gegee het, Jesus Christus. En deur sy Heilige Gees ons oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Ons skuld aan ons openbaar dat ons op 'n punt kan kom en sê, Here, vergewe my my sonde. Hoor wat doen die Here met ons sondes. Die eerste plek sê die Bybel vir ons, die Here het ons sondes op hom geneem. Hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak. Luister, dink bietjie aan jou lewe vir 'n paar oomblikke. Dink aan elke vloekwoord wat jy gesê het. Dink aan elke fyn gedagte wat jy bedink het. Dink aan elke leuen wat jy vertel het. Dink aan elke sonde wat jy begaan het. En in daardie beker in Getsemane het Jesus dit gesien. Hy sê, Vader, wil u nie maar hierdie beker weg. Nogtans nie my wil nie, maar u wil gesien. Die skuld was so groot, maar die verlossing soveel groter. Hy het ons sondes op hom geneem, Jesaja 53 vers 6. Ons almal het gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Ons het vanavond gesing, die Here is my herder. Die tweede vers, baie diep, haal hy my uit. Dit is so prachtig, kom met een keer daar in Namakwaland en daar by broer Biksel op die plaas, loop daar die skape so rond, en dan kom hy en hy roep, en daar die skape kom aangehaard. Die skape luister na die stem van die herder, waarom? Want hy het ons skuld op hom geneem. Hy het ons sondes vergewe. Hy het ons vrygespreek. Dat ons nie eendag vir ewig daar die skuld in die poel van vuur moet gaan dra. Daarvoor boete moet doen. Ek vra vanavond vir jou, het die Here hierdie sondes wat hy op hom geneem het, het hy jou sonde al vergewe? En kan jy vanavond sê, ek weet, ek is vry van my skuld, omdat Christus ook my skuld gedra het. Hy het ons sondes bedek. Prachtige woord. Met ander woorde, hy het iets daaroor getrek, dat het nie meer sigbaar sal wees nie. En wat is oor ons sondes geplaas of getrek? Die bloed van die lam, die offer van Jesus aan die kruis, sy lewe in die plek van my lewe. Hy het bedek, Psalm 58 of verskoon 85 vers 3. U het die ongeregtigheid van u volk weggeneem, al hulle sonde bedek. Die sonde is bedek, vriende, en daarom kan ons vanavond in die Here bly wees. Die vergifnis wat hy aanbied, bied hy aan omdat hy ons sonde gedra het, op hom geneem het, en omdat hy dit bedek deur sy kosbare bloed, maar hy delg dit ook uit. Jesaja 43, 25, ek is dit wat jou oortredinge uitdelg om my omvang. Die Here vergewe jou en my nie, omdat ons sulke goeie mense is, of om ons die regte gebed gebid het, of precies alles achter die geestelike werker aangebid het nie. Een hart van berou sien die Here, want hy werk daar die berou en die vergifnis skenk hy om sy ontwil. Hoekom dat jy hom vir ewig kan aanbid? Ek wil vir julle sê, hoe langer ek oor hierdie saak dink, en ek dink aan God se genade en Jesus, hoe groter raak my aanbidding van hierdie God. Hoe meer skuif ek die fokus van myself, en ek besef, ek verdien die hel, maar ek sal die hemel erwe ter wille van Jesus. Daarom sal in die hemel daar een naam wees. Een naam hoe alle name wat weer sal weer klink, tot in ewigheid, die naam van Jesus Christus, die lam wat geslag is, die koning van die konings, die Here van die leerskare, gaan jy deel wees van daar die skare wat om jou gedoen is, omdat ek ook jou sonde uitgedelg het. Die woord die van uitdelg is, om het eenvoudig te verklaar, ons allemaal weet hoe lyk een swart bord, nee? Toe ons op school was, dan skryf die juffrou
allerhande goed daar neer, ons het elk geval tot vandaag toe nie verstaan. En dit is Pythagorasse stelling, en dit is een of ander trigonometrie, en weet nie allerhande goed nie. Dan kyk jy daar so, so en jy probeer so slim as moontlik lyk. En as jy dit uitgevee, dan weet jy niks van dat. God sê, hy delg my oortredinge uit. En dan die laaste ene, hy vergeet af. Onze God is aan al wijs en al weten. Hij kiest om te vergeet van mijn schuld wat op mijn rekening gestaan het en mijn leven wat vijandig was teenoor hom. Kom, ek lees vir die Jeremia 31, 34 en hulle sal nie meer elk in sy naaste en elk in sy broer weer ken nie. Ken die Here, want hulle sal my allemaal ken, klein en groot onder hulle, spreek die Here, want ek sal hulle ongerechtigheid vergewe en aan hulle sonde nie meer denk. As ons bid, vergeef ons ons skulde, behels dit hier die waarheid, vriende. Dit is soveel meer as dit in gebed, die Here vergewe my skulde, want ek besef hoe skuldig ek is, maar ek besef daar is oplossing in die oplosser Jesus Christus. Hebreërs 8 vers 12, want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede en aan hulle sondes en hulle oortredinge nooit meer. Ach, daar is een liedjie wat sê, He's a wonderful Savior. En ek wil vanavond saamstem daarmee, en vriende, ek gaan afsluit nou met die twee aspekte, as het kom by vergifnis, en dan sal ons volgende week maar die andere gedagtes hanteer. Ek wil nie alles nou net aframmel, en dan gaan jy nie die volle gedachte van die boodskap verstaan. Maar dat is twee aspekte as het kom by vergifnis. En dit moet ek vanavond onder die aandacht bring en die huis te stuur met hierdie wonderlijke waarheid. Die eerste gedachte is, die eerste aspect van vergifnis, is die gerechtelijke daad van vergifnis. Wat betekent dit? Eenvoudig dat ons skuldig staan voor God. Hij is die rechter van die heelal. Vergifnis kan alleen op zijn voorwaardes en op grond van zijn voorzienigheid gegeven worden. Hier die vergifnis is eenmalig, totaal, finaal en genoegzaam om my kind van God te maken. Dis gesetel in Jesus Christus. Luister, die dag wanneer die gerechtelijke daad plaasvind, wanneer ek Godse kind word, vergewe hy my van my sonde van die verlede, van die hede, hou u stoel vas, van die toekomst. Ek kry die volle pakket van vergifnis, want God kan die sonde aanskou. En die oomblik as ek weer oortree na my redding, het God die volste recht om my uit te delf en my in die hel te gooi. So hoe sal ek hier die finale en eenmalige verlossing ontvang vir tyd en ewigheid? Ek ontvang dit deur die gerechtelijke daad wat in Christus plaasvind. Met ander woorde, God die Vader, verklaar my vir tyd en ewigheid regverdig voor hom, omdat ek in sy Seun Jesus Christus is. Ek vergelyk dit altyd met my ring. Hier is my trouring, almal sien hom net. Ek het 'n baie fyn hand, so hier sal ek miskien nie kan sien nie. Maar hier is my trouring. Die allemaal sien hom. As ek hier die ring toemaak in my hand, wie sien die ring? Niemand nie, ek gee nie om hoe goed die oë is. Jy sal hom nie sien nie, wat sien jy? Jy sien my vuis, jy sien my hand. En dis precies wat God vanaand sien. Ek is in Jesus Christus. En God die Vader sien die gerechtigheid van Christus. Hy sien die verlossing wat hy bewerk het. Die prys aan die kruis wat hy betaal het. En Vader sê, dis genoegsaam. Sodat hier die kind een dag in die heerlijkheid sal wees. Maar daar is ook een ander aspect van vergifnis. En dit is die vaderlijke vergifnis. Hy is nie meer my rechter nie, maar nou my vader. En wat belangrijk is by hierdie saak is, as ons kind van God word, dan word ons vir tyd en ewigheid vrygespreek. Ons ontvang kindstap en ek vergelyk dit altyd so. Calvin het my seun geword deur die geboorte. Ek was by toe hulle hom daar in die hospitaal uit sy ma se maag gesny. En ek sal nie vertel wat het gebeur daai dag nie, want die suster was nie baie beïndrukkend op toe sy daar uit daar die theater uitstap. Jy kan maar dink wat het gebeur. Maar ek het gesien, deur die geboorte het hy my kind geword. Het hy al verkeerd gedoen in die jare wat hy nou leef? Verseker. Het hy maar ooit kon vra, pa, maak my asseblief jou kind. Hy sal sê, dit is sinneloos om het te vra. Hoekom sal die kind kon vra om jou kind te word, as hy al reeds jou kind is, dis precies die gedagte. Die dag toe God my red in Christus, toe word hy
altijd zijn kind vir tyd en eeuwigheid. En nou vraagt niet meer vergifnis om zijn kind te worden. Maar als kind mag ik mijn vader somtijds seer dier my sonde, dier my ongerechtighede, dier my ongehoorsaamheid. En nou vraag vir hom, Vader, terwille van Jezus, vergewe my my sonde. En die Bijbel sê dit vir ons so prachtig in 1 Johannes 2 vers 1. Hoor hoe spreek Johannes die kinders van die Here aan? My kinders. As ons vandaan toch net God sy stem kan hoor, dan sê my kinders. Wil jy sy stem hoor? Gaan lees sy woord. Dan sê jy hoor wat hy vandaan vir jou sê, my kind. Ek skryf die dinge aan jou. Dat jy, dat jylle nie moet sondig. En as een van jullie gesondig het, ons het, een voorspraak bij die Vader. Zijn naam is Jezus Christus, die rechtvaardige, die een wat in ons plek die zonde last gedraagt. Hij is een verzoening voor ons zondes. En niet alleen voor ons, en maar ook voor die van die hele wereld. Bedoelende hierbij allemaal wat gereed zal worden, allemaal wat bij die kruis zal komen, uit elke natie, taal, volk en stam, die gedachten van mensen, oor die hele wereld, wat gereed zal worden. Ek vraag vanavond vir jou, is jy vanavond een kind van God? Omdat die gerechtelijke daad afgehandel is, omdat jy als sondaar uitgeroep het om sonde vergifnis. As jy vanavond kan sê ja, dan wil ek vanavond vir jou sê, dan is het nodig om dagelijkse reiniging te ontvang by jou Vader, wat liefdevol is en vir jou sê, my kind, my begeerte is vir jou heilig. En wanneer jy in sonde trap, en wanneer jy oortree, moet nie van hom wegvlug nie. Hardloop na hom toe. Hy is daar die vader van die verlore siel. Hy staan en kyk en wag vir jou. En hy bied vergifnis vry. En hy vra vir jou om weg te draai, sodat jy hom sal dien in liefde. Daarom sal ons vir ewig lang hier die koning aanbid. Daarom sal ons vir ewig sy naam verheerlik. Daarom sal ons vir ewig hulde bring aan hom, want hy is 'n wonderlike verlosser. Hy is 'n dierbare heiland. Hy is ons kosbare vriend. Sonde is geweldig. Is erger as die kanker wat ons liggame infekteer. Maar daar is 'n groter oplossing. As die sonde wat in my hart en in my lewe heers, dis Christus wat verlossing bring. En daarna die instandhoudende genade wat hy nie doet. Volgende week wil ek u praat oor belydenis is nodig ten einde vergifnis te ontvang. Ek gaan u bietjie begelei oor wat belydenis beteken. Want baie keer bely mense sonde so half terwyl hulle bid vir hulle aandete of middagete. En dan gaan ek met u praat oor die groot gedachte. Om mekaar te vergewe is 'n voorvereiste om vergifnis te ontvang. Dis volgende week Sondag aan. Kom ons buig so voor die Here. En dan met ons niets. Hemelse Vader, ons dank en ons eer U dat ons aan die einde van hierdie boodskap kan buig en net kan sê, Here, wie is soos U? Ons skuld was enorm groot en U het vergifnis kom bied in Christus. Nie een van ons wat vanavond dat U behoort kan sê dat ons dit verdien het nie. Dis absolute genade. O Heere, my siel aanbid. En nou vraag ek vir U Heere, as hy vanavond iemand is wat U nie ken, of hier die boodskap sal luister wat U nie ken, Heere, dryf hulle uit so dat hulle U sal soek en sal vind, want U sê, U sal U laat vind deur hulle wat my vra met hulle hele hart. Vir U kinders vraag ek vanavond, Heere, dat hulle nie moedeloos sal raak in hulle stryd teen die sonde, maar dat hulle sal weet, daar is 'n Vader. Hy is ons ewige Vader. En in Christus is hy ook die een, wat vir ons sy liefde kon bewys het. En vir ons sê, Christus is ons vredevors. Hy het vrede gebring tussen God en die sondaar, deur sy offer aan die kruis. En die Bybel sê, daar is geen veroordeling vir hulle, wat in Christus Jesus is. Die vir hulle wat nie wandel na die vlees, maar na die Gees. Dankie Heilige Gees, wat U getuienis lewer deur die kosbare blaaie van die Bybel.
in ons harte getuienis lewe dat Christus die enigste weg en die waarheid en die lewe is, en dat niemand by God die Vader kan kom behalwe deur hom. Vanaand is ons siele in absolute aanbidding. O Heer, ons loof U en ons prys U naam.